Hoërskool Youth, hier is exciting nuus. So vat gou 'n oomblik, spit jou ore, luister mooi, want daar's opgewonde goed, amazing goed wat voor lê in hierdie kwartaal. So vir die maand van Mei maand gaan Tienerkerk en Graduate aan soos normaal op Sondaande tussen 5uur en 7uur. Maar dan het ons 30 Mei, daai Vrydag aand, 'n DBYN aand. Dis 'n aand van social en games en worship en so baie dinge en ons kan nie wag nie. En dan is daar groot nuus. So luister gou mooi. Sê vir jou langs jou, luister, luister. So van Junie maand af, vir die maand van Junie, gaan Tienerkerk en Graduate skuif van 5uur die aand na 8uur die oggend op 'n Sondag. Dit beteken tydens die eerste diens gaan ons Tienerkerk hê op 'n Sondagoggend, wat beteken ons gaan nie daai Sondag aand Tienerkerk op Graduate hê nie, maar Sondagoggende 8uur, van 8uur tot 9:30. Dit beteken jy kan saam met jou ouers kerk bywoon na. Dit beteken jy kan surf by Fire Kids. Dit beteken so baie dinge. Ja, dis vroeg opstaan, maar dit gaan awesome wees. So van 1 Junie af skuif Tienerkerk na 8uur die oggend tot 9:30 en ons kan nie wag nie. Maar dan gaan ons 'n klomp ekstra Vrydag aande inwerk, 'n klomp TBYN aande en it's gonna be awesome, insane, out of this world. So ons sien jou daar. So onthou, vir Mei maand is ons normale tyd Sondag aande van 5 tot 7, maar dan van Junie maand af skuif ons na 8uur die oggend, van 8uur tot 9:30 en ons sien jou daar. So as daar iemand is wat jou kom aflaai, laat hulle sommer koffie drink in die eerste diens of laat hulle die eerste diens bywoon en dan sommer saam met jou die tweede diens, maar ons kan nie wag vir Junie nie. So ons sien jou daar, nooi iemand saam en baie blessings. Ons wil jou graag uitnooi om deel te raak van 'n selgroep by die Bron. Of jy lankal hier is en of jy nuut hier is, of jy jonk is en of jy oud is, of jy in Malmesbury bly of in Blouberg, in Brackenfell of in Kuilsrivier, in Vredekloof of Durbanville, Tygervallei of Parow, daar is 'n selgroep vir jou. En daarom wil ons jou uitnooi om 'n e-pos te stuur na info@diebron.co.za en deel te raak van hierdie selgroepbeweging. Ons sien jou daar.